Hallo julle, vandag gaan ons begin met begroting. En is baie belangrik, want sommige mense het baie swak beheer oor hoe hulle geld bestee. Hulle gaan dikwels uit en spandeer alles so gou as wat hulle dit gekry het. En dan vind hulle later uit dat hulle geld op is en daar goed is wat hulle dringend nodig het. So dis 'n baie belangrike lewensvaardigheid om aan te leer, is hoe om jou geld te bestuur, hoe om dit te begroot. Okay. So die definisie van 'n begroting is 'n plan van hoeveel geld jy het en hoe jy dit gaan bestee. So met ander woorde, dit sê vir jou hoeveel geld jy het en wat jy met dit kan doen. So hoeveel geld inkom, ons werk met inkomstes, so jy skryf neer hoeveel geld jy inkry en dan moet jy gaan kyk hoe dit gaan, waaraan jy dit spandeer. Okay. Nou, hoekom het 'n mens 'n begroting nodig? 'n Begroting is 'n maklike manier om 'n mens se finansies te beheer. Jy weet presies hoeveel geld jy spandeer en hoeveel jy nog oor het om te spandeer. Die doel van 'n begroting is om jou te help om uit die skuld te bly, sodat jy jou geld oordeelkundig kan spandeer. Met ander woorde, jy nie onmiddellik wanneer jy dit kry, alles uitgee nie. Jy weet jy moet dit spaar vir wanneer jy dit nodig het vir iets belangrik. Dan, 'n begroting word ook gebruik om jou te help spaar. So wanneer jy weet daar is iets wat jy baie graag wil koop, dan help 'n begroting jou om te sien hoeveel geld jy kan wegsit. 'n Begroting help jou om areas te identifiseer waar jy te veel geld uitgee. So wanneer jy te veel geld spandeer, jy sien jy gaan eet heeltemal te veel uit. Jy spandeer heeltemal te veel geld daaraan, dan weet jy kan dit minder maak. So dit wys vir jou probleemarea. Dan 'n begroting help jou ook om te besluit watter items belangriker is om te koop en wanneer jy dit moet koop. Byvoorbeeld, jy moet seker maak dat jy genoeg geld het vir kos voordat jy klere en ander luukse goedere gaan koop. So aan die begin van die maand moet jy seker maak jy sit geld weg vir belangrike goed soos kos, skoolfonds, water en elektrisiteit. Dat jy nie hierdie groot vakansie het en allerhande nuwe klere gaan koop en 'n nuwe selfoon en ekstra PlayStation games en dan het jy niks geld oor om te oorleef aan die einde van die maand nie. Okay. Dan wie gebruik 'n begroting? Dis individue. So dis iemand soos ek en jy wat ons persoonlike begroting wil doen. Dis huishoudings. So dan kom maar meer as een inkomste in. So jy kyk in die huis, hoeveel geld kom in die huis in? Wat het jy alles nodig vir die huis? Bedoel, mamma, pappa, boetie, sussie, koop nie op hulle eie inkopies nie. Jy koop inkopies saam vir die huis. Jy betaal nie water en ligte vir jou kamer en die hoeveelheid water wat jy gebruik het vir jou stort nie. Die huishouding betaal dit. Dan is daar besighede. So besighede stel 'n begroting op vir hoe hulle die besigheid gaan run en hoe hulle geld gaan bestee, wat gaan inkom, wat gaan uitkom, wat is die salarisse ensovoorts. En dan die regering, hulle stel 'n begroting op vir die land. En dan die laaste enetjie is 'n nie winsgewende organisasie. Dan kry jy ook 'n tydperk van die begroting. So die doel van die begroting bepaal die tyd van die begroting. So 'n begroting het nie altyd 'n spesifieke tyd nie. So jy kry 'n persoonlike begroting wat maandeliks is, want jy kry maandeliks salaris. En dan kry jy byvoorbeeld 'n besigheid se begroting. Dit kan maandeliks of selfs jaarliks wees. Dit hang af hoe hulle geld wil bestee. Dan baie belangrike punte om te onthou, is 'n begroting moet realisties wees. Jy kan nie R5,000 'n maand kry en dink jy gaan R4,500 wegsit en dan wil jy R500 hou vir die res van die maand nie. Dit gaan nie werk nie. Dan, 'n begroting moet buigsaam wees. En buigsaam beteken, as jy hom opgestel het en daar gebeur iets deur die maand, moet jy hom kan verander.
Of elke maand gaan nie dieselfde wees nie. Want laas maand het ek nog skuld afbetaal en hierdie maand betaal ek nie skuld af nie. So hy kan verander. Jy moet geld eenkant hou vir ingeval daar 'n nood is. So sê nou maar jou geyser bars. Dan moet jy nou ekstra geld betaal vir die geyser wat gebars het. Jy gaan nie elke maand geld wegsit om vir 'n geyser te kan betaal vir ingeval hy bars nie. Dan die laaste punt is 'n begroting moet aangepas kan word soos wat jy aanpas. So as jy jou werk verloor, dan moet jy jou begroting daarbey aanpas. As jy 'n verhoging kry, moet jy jou begroting daarbey aanpas. As jy 'n nuwe kar gekoop het, dan is daar nou nuwe geld wat elke maand uitgaan. So dan moet jy dit ook kan aanpas. Dan moet ons gaan kyk na die stappe. Watter stappe kan jy volg om 'n begroting op te stel? So die heel eerste ene, stap 1, is jy moet al jou inkomstes lys. So jy moet al jou inkomstes onder mekaar gaan skryf. Dit kan wees jou salaris, as jy dalk 'n eiendom uitverhuur, as jy tussen die COVID-19 tydperk ekstra maskers maak, dan is dit ook 'n inkomste. Dan jou tweede stap is jy gaan lys jou uitgawes. So jy moet alles gaan neerskryf wat uit jou huis uitgaan, alles wat jy moet betaal. Dan die derde stap is jy moet jou inkomstes en jou uitgawes apart optel. So jy moet een bedrag hê vir inkomstes en dan moet jy een bedrag hê vir uitgawes. Dan by stap 4 moet jy hulle bymekaar aftrek. En dan hopelik by stap 5, die geld wat oorbly, kan jy dan spaar.